Welkom by Dirk se unieke stories. Met spesiaal ontwerpte taalhersiening oefeninge en memoranda. Laat ons begin. Verlore Suster, Episode 1, herontmoeting. Hallo, ek is Rose. Goeiedag, ek is Petula, Rose se jonge suster. Hi, ek is die verteller. Kopieer die onderstaande vraag skriftelik en beantwoord dit soos jy aangaan. 1. Wie is die karakters in hierdie verhaal? 2. Wie is die jongste van die twee susters? 3. Wat doen Rose vir 'n lewe? 4. Petula is 'n introvert. Wat beteken dit? 5. As Petula 'n introvert is, wat is Rose dan? 6. Wat dink jy is die rede waarom die susters vervreemd geraak het? 7. Wat doen 'n rekenmeester? 8. Noem die twee hoofvakke wat Rose op hoërskool geneem het. 9. Hoekom het Rose gevoel sy moet haar susters se besoek borg? 10. Skryf twee sinne oor Rose se reaksie op haar susters se telefoonoproep. Petula woon saam met haar ma in Kaapstad. Ek is 'n eerstejaars student aan die Universiteit van Kaapstad. Ek woon in Johannesburg waar ek as rekenmeester werk. Ongelukkig het die susters kontak met mekaar verloor. Rose en Petula het mekaar sedert hul skooldae nog nie weer gesien nie. Hoekom? Wel, dit is 'n storie vir 'n ander dag. Petula is 'n bietjie van 'n introvert, maar sy blom in die regte geselskap. Ek mis Rose so baie en sal graag eendag by haar wil gaan kuier. Rose het 'n baie borrelende persoonlikheid en is baie lief vir mense. Die lewe is so wonderlik. Op 'n dag herken 'n vriend Rose se gesig in 'n plaaslike koerant en vertel Petula daarvan. Petula Google onmiddellik die maatskappy se webwerf. Sy besluit om die kantoornommer te skakel. Sy is baie senuweeagtig. MGM en vennote, goeiemôre. Hoe kan ek jou help? Goeiemôre, dit is Petula Molloy. Mag ek asseblief met Juffrou Rose Molloy praat? Dame, is dit besigheid of persoonlik? Dit is haar langverlore suster wat praat. Ons neem nie eintlik persoonlike versoeke nie. Dit is my enigste hoop om weer met haar kontak te maak. Laat ek kyk of sy in haar kantoor is. Hou vas terwyl ek jou oproep deursit. Baie dankie. Rose Molloy wat praat? Hallo Rose, dit is ek, Petula. My kleinsis Petula. Ja, dis ek. Kyk, dis 'n wonderwerk. Dankie. Ek het jou so baie gemis. Sjoe, hoe het jy my gevind? 'N Vriend het die artikel oor jou nuwe werk in die koerant gesien. Is dit jou eie nommer waarvandaan jy bel? Ja, dit is. Petula, ek stuur vir jou 'n besigheidskaartjie vanaf my iPad. Dit sal wonderlik wees. Ons sal planne maak vir jou om vir my hier in Joburg te kom kuier. Sjoe, dis wonderlik. Ek betaal vir jou vliegtuigkaartjie. Fantasties. Ek sal vir jou 'n afskrif van my akademiese kalender stuur. Ons sal in kontak wees. Totsiens vir eers, Petula. Ek sien so baie daarna uit om jou te sien. Totsiens, Rose. Baie lief vir jou. Mooi loop, Petula. Lief vir jou ook. Totsiens. Memorandum vir selfmerk en 'n verbetering. 1. Petula en Rose. 2. Petula. 3. Sy is 'n rekenmeester. 4. Sy het 'n baie selfbewuste persoonlikheid. Sy is skaam. 5. Rose is 'n ekstrovert. 6. Miskien is die ouers geskei of is die pa oorlede. 7. Sy doen die boekhouding van die maatskappy se finansies, belastingopgawes ensovoorts en is verantwoordelik om te verseker dat alles korrek gerapporteer word. 8. Wiskunde en rekeningkunde of besigheidsbestuur. 9. Petula is 'n student sonder enige inkomste.
10. Sy het dit baie positief ontvang. Sy het 'n vrygewige en sorgsame hart getoon. Dit is dan die einde van Verlore Suster 1. Maak seker dat jy ons weer ontmoet vir die opvolg in Verlore Suster 2. Oorspronklike storie idee deur Dirk.e.teacher. Baie dankie vir jou deelname, prente, PowerPoint. Alle elemente Dirk.e.teacher. Klik asseblief like en subscribe. Klik die playlist skakel vir ander video's of die PowerPoint aanbieding hiervan in die description kassie hieronder. Tot ziens, jylle gog op weer!